Ek kan nie glo Nando is vry. Ek kan nie slaap as ek daar dink. Dis nie 'n manier om te sterf nie. Begin met 'n hoes, toe daai vreemde kak oor sy bors gesprei, en hy was weg. Dit was 'n goeie ou. Ja, ek het 'n grapje om die spanning te breek. En daar is ander buiten Nando. Ja, die syfers waren gesloten. Dieselfde ziekte. Ek het gehoor dat die CFA totaal het balla in die massa trek. Net sê dat daai nuwe hoes het daar. Is die naam? Diamond Dogs, gedag. Die grootkoppe vermoed, die siekte is doelbewus ingevoer. As dit waar is, neem ek wraak. Hey, vat dit rustig. Dis reg. Jammer. Kom, kry jy nie 'n bietjie rus? Ja. Sien julle later. Ek wil nie prik nie. Where are your friends? Spit it out. Speak. Where are your friends? Spit it out. Spit it out. Where are the others?
Subject on board. Leave the rest to us. Subject is in.